Goeiemôre. Yes, maar een lekker begin. Sommer, wat het ons gehad al? Een wolkie timelapse? Dit lyk nie baie mooi buiten nie, maar weet jy wat nie? Het is altyd mooi buiten. Want die lewe is een lied, hoekom nie? So, wat ons nog gedoen? Ons het... Kom ons kyk gauw. Daar is die timelapse. Gedaan nou. Een lekker WhatsApp gekry van my sissy af in New Zealand. Sweet! Sy het gesê, haar kind het atletiek gedoen en baie goed gedoen ook. So jy is altyd lekker man. Hulle moet net sommer heeltyd stuur. Mis hy kinders, maar ek mis haar ook, jy weet. Men sien hulle nie, want hulle is in New Zealand en ons is in Suid-Afrika. So obviously gaan julle nie sien nie. So op daai woe noot, wat doen ons vandag? Sommer bietjie van alles. Sit hoekom, wat ons kan, van die lewe, bly lied. So op daai woe noot, baan toe gaan ons, roadtripping, nie, ek dink nie so nie. Ons gaan miskien rustig by die huis verkeer, maar ons gaan huis kos maak. So, op kos maak noot. Lekker dag! Nee man, kos maak, roadtripping. Ciao! Bye! O, P.S. Guess what? Hulle het ingebreek by ons. Rarig. Nee, is jy, as het my pa gesê het, my skoonpa althans. Want het gesê, kom skeer jy nie. Want ek het die skeer my slimmekies gehad nie. Nee, ek het skeer my, so ek was dit die lis nie. Is baie werk om te skeer vir ons mans, jy weet. Kry mense rash hierso, jy kry rash hierso. So ja, not my favorite thing to do. So ja, op die hoë noot. Ciao! Pees, het was die tyd toe en het was om net een lekker tyd. Net om een grapje te maak. Onthou, skeer in die ochend, want dan word jy nie getune dat hulle ingebreek by jou huis nie. Maar ja, skoonpa, baie oulike grapje hoor, 10 uit 10. Ciao! Bye! Ok, laaste ene. Ciao! Voel jy net soos ek vanoggend, deur die mis. Ja, ja, o, is lekker. O, my is vuur warm gebak. Dis wat aangaan. O, lekker. Ja. O, daar begin die sterkie nou te waai. Kyk wat doen my vrou, sy maak kos, ommer letter, en ek weet nie wat nog nie. Ons het een trend, eier is dus goed vir jou, rarig, dis lekker, is gezond, maar jy moet die eierke in die ochend hee, want sonder eier in die ochend, het jy nie eiers nie. Ah, duh, so op die woe noot, ons kyk verder na Rassie. Rassie, o, lekker, o, hy is sommer baie beter nou, ja, och nie, hy is toch steeds dier die kak. Ja. Sê, waar is my sweetie? Waar is my sweetie? Kyk hy oogies. Oké, ek sit jou pad uit. Daar. Ek was amper gesansandie. So, op sansandie. Bye! Een BBE sandwich, want ons is hier racistisch in die huis, ons het een bykie zwart en ons het een bykie geel en een bykie rooi en een bykie vrou. Op die woe noot, vrou is baie honger, sy het kos nodig. So, wat doen ons volgende? Eet, bye! Wow, my vrou het nou baie lekker kos gemaakt. Rarig, dit was flippend awesome. Sirisse, dankie. Plezier, Brani Pointse, gelijk het. In short, flip, dit was nou baie lekker gewees. Nie aldag dat ek by die huis lekker eet heb. So, vandag was het mwah. So op die hoë noot, wat gaan ons nou doen? Skorrel gedwas. Bye! Tannepaste, klaar. Bubblebal, klaar. Maar ons is nie klaar nie, want ons het 'n baie mooi hond, check it out. Hallo.
en my vrou het hom vol poeier gesmeer. Hoekom? Ja, oh, is lekker. Oh, is lekker. Tik op, hou. Ook moet nie op, nie. Ja, ja. So ja, maak jy sak wat jy doen nie. Die lewe bly 'n lied. Kyk hoe mooi is dit aan die buitekant. Kan nie veel sien nie. Sien jy? Sien dit wit? O, Janne. Fantastiese fotograaf. Hy wys net vir julle wit muur. Hom tof. So ja, geshave, ek's nou mooi met my R8 lemmetjies, hulle is fantasties. Gaan hulle gewoue wys hou en hou en hou en hou. Check. Great lemmetjies. Hulle werk altyd, want hulle sny one time, want hy is hulle ou baardie. Hy is gewoond aan die cheap goed. Hy duur goeders, ek like dit. So, op daai hoë noot, road tripping up next. Bye. Kyfgol se kamer lyk of 'n orkaan hom getref het. Rarig. Maar op daai hoë noot, wat doen ons? Ons gaan 'n bietjie road trip. Gaan 'n bietjie Capellini toe met hulle sponsor vir 17 rand koppie koffie. Sweet. Bly nog steeds lekker. So ouens wat so klaar, né? Ouens wat so klaar oor 17 rand 'n koppie koffie, moenie klaar nie. Eugene het daai koffie al hoe lank al vir 15 rand gehou. So ja, ek dink ons kan hom maar support, né? Want hy is 'n rockstar. Eugene, Arena, John en wat jy nie eens noem. Oh, wat kan onthou nie. Ek sal nou dink. Ek weet, ek kan nie meer onthou nie. So op daai hoë noot, Arena, John en Mark. Bye. Ag nee man. Ek sak regtig. Ek kan nie mense se name onthou nie. Soos ek jou ooit dingetjie noem, né. Moenie worry nie. Is maar net dingetjie. Want dingetjie vergeet ek. So, op daai hoë noot van name vergeet. Bye. Dis die vrou. Se kamer wat lyk of 'n orkaan hom getref het. So, miskien is hy skoon as ek terugkom. Bye. Maar dis nie saam nie. Ja nee, dit is saam. Ons gaan saam koffie gaan drink. Want anders te gaan dit nie van wees nie. Kan jy alleen gaan koffie drink nie? Die een girl sê 'n klok's cute. Actually, nee, sy het nie ge-cute. Wag, ek verkeerd gekry. Sy het gesê die shorts is cute. So op daai cute noot, boy. Timelapse. No timelapse. Vrou lapse. En maak lapse. Ja nee, ek kan nie my buurvrou se huis koop nie. Dit gaan net nie werk nie. Dis een groot huis. Een groot. Weet jy wat? Ek gaan dit nooit kry nie. Dan gaan sy 'n walkie-talkie op my moet sit. Makkie, waar's jy? Waar's jy? Of 'n megafoon. Waar's jy? So ja, op daai hoë noot, kom ons kyk gou wat's in die kar. Timelapse, check. Dash, fail. Nee, eintlik is skoonerig. Vrou, lyk nog hierso, daar sê. En Mark is nog altyd hierso want hy gaan herring sien nie. Roadlapse up next. Dis hier roadlapse, dis road tripping. So, road tripping. Bye. Sit vir sy rus. Yes, laat iemand so excited kan wees om ons te sien. Sien jy al blaf hy sommer. Lekker man. Yes, maar dit was nou lekker. By Capellini gesit, soos altyd. En gou vir meneer Koen gewys hoe om LinkedIn te gebruik en hoe om Facebook te gebruik. So, om 'n social media guru te verander. Op daai hoë noot, wat gaan ons nou doen? Werk soek. Of werk, een van die twee. So op daai hoë noot, sien julle later. Boy. Ja, kyk hoe excited is Rassie. Lekker. Kyk hy oogies. Ja man. Kruis rus, gaan. Krrr. 'n Regte waghond. Dis al wat ek kan sê. Rassie, hond number 1. Is, want hy is die enigste hond wat daar is. So hy moet number 1 wees. So op daai hoë noot gaan ons 'n bietjie chill.
Nee, ons gaan nie chillie, ons gaan werk. So, werk up next. Boy! Weet julle wat? Timelapse up next. Boy! Dis die timelapse. In kort, die timelapse is running. Maar ja, dink aan, hè. As jy nie gelukkig is in wat jy doen nie, kry iets anders. En dan doen jy dit weer. Want die lewe bly 'n lied. So, op die lewe bly 'n lied. Hier is 'n lekker lang, nee, het gaan nie lang nie, kort timelapse. Ciao. Pies, so wat moet jy doen? Die lewe bly 'n lied. If you don't do it, do it again. So, op daai hoë noot, wat gaan ons nou doen? Werk soek. Boy. Yes, was dit nou nie 'n mooi wolkie timelapse nie. Pies, ek was gesê, Cave Girl se kamer is skoongemaak. Kom ons kyk. Ah, dit lyk beter. Lyk beter. Oké, wel. Amper. In kort, Cave Girl se kamer lyk 'n miljoen keer beter. Sweet. Wel. Amper. Amper. Maar toe maar, dit is Cave Girl kamer die. Ek mag nie actually binne wees nie. Oeps, ek is hier binne, maar in elk geval op daai hoë noot. Wat gaan ons nou doen? Ietsie eet, man. So, kos tyd, up next. Boy! Wie is dit? Dis Ras. Ja. Weet julle hoe moeilik was dit? Om Rasie te kry om na my te kom nou. Want hy sit en kyk wat doen Sarissa. Sarissa is besig met die kos. En hy dink hy gaan ietsie kry om te eet. Maar hy het klaar geëet. So, op daai hoë noot, kos tyd, up next. Boy! Wauw, kyk hoe moeilik die kos. Sjoe. Yes, maar dit lyk lekker mooi. Wat kan julle sê daarvan? Al wat ek kan sê is, dankie Sarissa, dankie Spar. Veggies provided by Sarissa, rys provided by Sarissa. En die chops is provided by gewarm gemaak deur Sarissa. Sweet! So op daai hoë noot, kos tyd. En dan chill. Boy! Mans, rarig, was so'n bietjie skollig goed vir jou vrou. Sy is jou vir ewig dankbaar wees. Super brownie points en alles. Is verniet. Jy staan net in die was en jy is klaar en dan sê ek, ah. So, wat gaan ons nou doen? Ek weet die mans het nou vrek lekker geëet. Soos altyd. Dis ek om lyk my magie soos hy lyk. Want ek eet gesond, want ek is gesond. En onthou nie, round is also a figure. Ek sê my nie. So op daai woon nou het van rond ding. Jy het ooit gesien as jy na die spaar toe gaan en jy koop iets nie. En is 99 cent, sal gee jy 5 cent terug. Maar, vat jy al die 5 cent vir hulle nie. En kyk hulle baie snaak vir jou aan. Hoekom bring jy 5 cent? Ons wil die 5 cent en ons gee dan terug vir jou. So, op 5 cent, vir 10 cent, 5 cent noot. Nee, volgende is 'n bietjie road tripping. Ciao! Kyk hoe excited. O, lekker. Kyk die oogies. Ja. Altyd 'n plesier om gegroet te word deur die hond. Definitief. Ja, waar was ons oral? Kapelini, ons het gesit met Sean en sy pa. Ja. En toe kom Paul en Linda aan, maar dit is maandag. Quite cool geweest. So moet die heel aand gesit en chat met hulle. Toe kom Johnny Johnson daar aan, toe sit ons en gesels met hom en Paul en Linda en Sarissa en Mark. Yes, like die hele crew. So ja, dit was ons sommer baie, baie lekker. Op daai hoë noot, hierdie vlog is klaar. Bye! Weet julle wat? Die lewe bly 'n lied. Rarig, dit is so. Maak nie saak hoe sleg dit gaan nie. Die lewe sal 'n lied bly.
en ons sal dit 'n lied maak. So, op daai hoë noot, sien julle môre. Bye. So op daai hoë noot, onthou om te share, like, comment, thumbs up, thumbs down, whatever. Maar sê vir ons of julle hierdie vlogs geniet, want ek hou nog steeds af van om dit te maak. So, op daai hoë noot, wat gaan ons nou doen? Rus. Want ons is by die huis. Nee, ons gaan nie rus nie, ons gaan werk. Om die vlog te maak natuurlik. So, sien julle môre. Bye.